Dan nou iets wat ons in skole rugby ook sal sien is hierdie bokskick, goeie hangskop wat daar gegee word. Feigen Hendricks, hy is onder daai bal en hy onmiddellik is 'n moeilike man om grond toe te bring. Goed gedoen deur Feigen Hendricks, een van die manne wat ons gesê het dat sy moet dophou. Tyler Maree wat ook skramskakel gespeel het laas jaar vir die eerste span, nou vir Matthew Prince, man wat die bal definitief sterk gaan dra en nie gaan ophou vanmiddag hier. Weer Hendricks, nou Maree gee hom agter die rug hier vir John Kuipers. Kort aangegee hier vir Hanno. Dis Hanno wat nou deurhardloop. Hy gaan na die linkerkant se hoek toe. Steeds die Kwaggas, baie goeie drie gedruk in die linkerkant se hoek. Die Kwaggas is aan die brand. Weer sê manne, ek het julle hulp nodig. Hy gaan nou eers bietjie tussen die voorspelers bly. Voordeel daar aan die kant van Boland Landbou. Nou weer terug, hierdie gevaarlike agterspelers. Dan sit hy hom so op die voet se rood. Goed gedoen deur Schoeman wat die bal daar inwag. Skeidsregter sê nee manne, julle is almal onkant. Hy tref hom goed, geen probleme daar nie. Lyn staan lyk nou soos 'n 4+1 hierso. Opgegaan deur Franco Pinaar, ingewaag Wian Baard. Vinnig sy hande op baie bal kry, rolmalbeweging so bietjie los, steeds Wian Baard met die bal in sy hand. Hy is 'n moeilike man om te keer naby aan die doellyn. Kwaggas nou, Logan Jacobs, hy pik hom op. Nou weer Matthew Prince, gee so kort aangee uit hier na Samuel Augustyn. Hendricks in die hande van John Kuipers, kort aangee agter die rug, bal steeds beskikbaar. Nou hier by die onderkaptein, dis Gerrit Jansen van Rensburg. Steeds bal, Pinaar, vorentoe gaan. Hendricks, hy soek vinnig 'n bal, daar duik 'n man oor, dis Matthew Prince. Hy pak hom op, haar in daai losgemaal, onder sy skramskakel sy hande. Sy bynaam is Boulo. Hy pik hom so voor die skramskakel op normaalweg. Kwaggas goed gedoen om daar die bal naby aan die voorspelers te hou. En dan Prins, hy sien die geleentheid, sien daar's niemand reg agter die loskram nie. En bars daaroor. Goeie drie gedruk deur Prins. Tyler Maree wat ook die bal deur die pale jaag. Telling nou. Dan is daar baie beweging in daai lyn staan. Dis Hania Bekes wat nou weer hardloop. Hy het reeds die eerste drie gedruk. Wian Baard kort op sy hakke. Hendricks nou, Keaton Olivier. Hy gaan homself dra. Chunks. Hy is ook 'n begaafde stelskopper. Boland wat nou afneem. Steeds die bal by Boland Landbou. Nou net handjies. Immelman, hy dra sterk. Gevaarlike baldraer. Dan weer na Berg. Hy kry daai hakker Leroux. Nou staan hulle tou. 'n Man wat op 'n kort lyn daar deurbars is John Versagie en hy gaan nou oor die doellyn vlieg. Pragtige kortlyn daar deur John Versagie. Johan Versagie. Dis die respek wat ons aan die skopper gee, Meyer. Daai skop is ook goed. Steeds Hendricks. Nou by Pinaar, gee hom hier kort aangeetjie na sy linkerkant toe vir Keaton Olivier, ook bekend as Chunks. Nou Matthew Prince, so die bal kan skuif, dalk 'n bietjie diep, maar mooi reguit gemaak deur John Kuipers. Dis Haliano Bekes in die hande van Wian Baard. Dis Wian Baard nou. In die oorkant van die veld, nou so 3 meter van die doellyn af. Hendricks gee hom nou vir Logan Jacobs. Hy wil 'n drie druk hier op die Tommy Smook Stadion. Daai man is verseker van sy voete af. Matthew Prince net kort van die doellyn. Skeidsregter het sy fluitjie blaas. Nou Olivier. Goed opgegaan deur Pinaar. Gee hom uit hier vir Logan Jacobs. Alles skuif die kontakpunt in hierdie losmaalbeweging. Dis Bradley Style uitduik oor die doellyn. Goeie drie gedruk deur Bradley Style. Kom ons speel aan. Dan Berg. Nou manne wat voor die bal was met die skop en dan AJ Botha wat baie goed doen om daai bal bymekaar te maak vir die Kwaggas. Hendricks nou, Samuel Augustyn. Daai is beter, Samuel Augustyn. Hy hardloop lekker sterk vorentoe. Nou Hendricks, Tyler Maria sit hom hier op die voet. Ek weet nie lekker wat was die plan met die skoppie gewees nie, maar nou is die moeilikheid. Skeidsregter wat beslis, hier is manne onkant. Tyler Maria 'n Man wat al baie balle deur die pale gejaag het. Lyk na 'n goeie skop in die middel deur Tyler Maree, baie goeie skop. Nou weer na dieselfde kant toe, van bo. Word nou wyd uitgestuur. Goed gekeer daar deur die Kwaggas. Nou weer daai man Visagie op die kort lyn. Goed gekeer deur daar die Kwaggas ook. Nou weer daai man Baard, maar die duikslag klaar uitgevoer. Die manne van Boland Landbou. Myntjies, hy het opgerank. Nou sal hulle daai dryfmaalbeweging wil pak. Goeie momentum vorentoe. Leroux, hy het die bal hier aan die agterkant van die dryfmaal. Steeds dryf hulle vorentoe. Hy sien nou die lyn. Goed gedoen daar deur Boland Landbou. Tref hom goed. Hy jaag daai bal deur die pale. Het Boland Landbou die wedstryd gewen met 'n telling van 15-13. Vandag weer tellings naby mekaar. Wild weggegooi. Gerrit Jansen van Rensburg gooi hom ook hier agter die rug. Nou van Delport. Hy kry hom reg voor die man. Goed gedoen deur John Capes. Arm wat uitgesteek word hier deur die skeidsregter. Nou Tyler Maree. Daar hardloop Samuel Augustyn nou vir 'n slag oor 'n man. Dit lyk beter van sy kant af. Agter die rug Tyler Maree, nou Gerrit Jansen van Rensburg. Hy hardloop 'n kortlyn. Dis Gerrit Jansen van Rensburg. Hy trek sy ore plat. Gerrit Jansen van Rensburg aan die linkerkantste hoek. Uitstekende stukkie spel deur die jong man. Baie goeie stukkie rugby deur Gerrit Jansen van Rensburg. Baie goeie skop deur Tyler Maree. De Beer. Dan so 'n swivelbewegingkie. Hier op die dekke speel elkeen 'n hondop en 'n koeldrampie. Hulle moet julle self kom help. Die leerders van Boland en La Rochelle kom kry vir julle 'n hondop hier op die dek. Dankie. Dan lyk dit asof Boland daar oorgegaan het. Lyk weer of hulle dalk kort gaan speel hier vir die binnesenter. Immelman. Dit is so. Het al die gesien 'n paar keer. Baie goeie stukkie spel deur Boland Landbou. En hy werk nog steeds. Meyer, belangrike 2 punte. Hy bring hulle weer terug in die spel in. Nou aan die oorkant van die veld, Hendricks, Tyler Maree, nou by Pienaar. Hy steek so 'n bietjie vas, maar hy klop die eerste man. Goed gedoen. Nou Hendricks weer hierso by sy kaptein Matthew Prins. Daai man ken net een pad en dis vorentoe. Nou Logan Jacobs opgepik kort op sy hakke. Voorspelers AJ Botha wat hom hier in die hande gee van Bradley Styl. Goeie bal besit nou vir Hoërskool Outeniqua. Tyler Maree wat die eerste keer goed vorentoe gaan. Dis Gerrit Jansen van Rensburg. Hy druk sy tweede 3. Die hoeveelheid tyd wat daar nog in hierdie wedstryd oor is. Pragtig bring Maree daai bal terug. Hierdie manne van die Parel, hulle het goed gedoen vandag. Lyk soos De Beer. Van bo. Oh, hy vat so 2 keer na die bal. Dis ongelukkig die einde van die wedstryd. Hoërskool Outeniqua met 34 punte en Boland Landbou 24 punte. Hier van die Tommy Smook Stadion in George.